Die hoogmoedige volstruis. Weet jy wat beteken hoogmoedig? Ja, dis mos as iemand altyd dink hy's beter as ander. En so was volstruis. Volstruis was hoogmoedig. Hy het altyd baie te sê so tussen die ander voëls. En eendag staan volstruis weer en spog daar by Hennetjie en Uil en Patruis. Nou sê volstruis: Ek is tog die heel grootste voël in die wêreld. En kyk vir julle hier bo vanuit die lug uit. Die ander sê niks. Hulle weet volstruis sal sommer met sy groot vlerk vir jou so dwarsklap gee, so hulle bly maar stil. En ek het die langste nek ook. Ek kan my nek lank rek en dan ver kyk. Volstruis rek sy nek om te wys hoe ver hy in die veld kan sien. Ek kan deur ander kant die bultjie sien hoe stap boer en sy hond daar. Julle kan nie tot daar sien nie. Julle is te plat op die grond. Die ander sê nog niks. En my vere. Mense gebruik my vere. Hulle sit van my vere in hulle hoede en partykeer maak hulle stoffers daarvan. Mense wil graag my vere hê. Hulle wil nie julle vere hê nie. Hennetjie, Uil en Patruis dink dis nou eintlik snaaks dat volstruis se vere in 'n bondel aan 'n verestoffer kan vaskom. Hulle begin lag daaroor. Kek, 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 lag Hennetjie. Hoe, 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 lag Uil. En Patruis lag ook. Tjik, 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 tjik. Volstruis vervies hom. Wat lag julle so? Hy storm op hulle af en waai sy groot vlerke wild. Maar Hennetjie, hulle is rats. Hulle vlieg op en gaan staan 'n hele eind ver weg. Een ding weet hulle. Hulle kan vlieg, maar volstruis kan nie vlieg nie. Maar wat Hennetjie hulle nou ook sien, is dat volstruis se kop skielik begin groter uitswel. Volstruis staan nou en pik pik in 'n ertvarkgat. Daaronder in die gat lê 'n paar klippe. Volstruise eet klippe, weet julle? Ja, volstruise eet soms klippe. Hy lig sy kop uit die gat uit en weer begin hy spog. En my eiers is die heel grootste. Julle ou eiertjies is so piepklein. Daar kan omtrent 24 hoendereiers in net een van my eiers pas. Hè? Het julle dit geweet? Hè? Die ander kyk verbaas na volstruis. Hulle het dit nooit geweet nie. Maar met al groter oë kyk hulle nou na volstruis, want hulle sien hoe volstruis se kop nog bietjie groter uitgeswel het. Volstruis sien hoe verbaas kyk hulle na hom. Hy's trots dat hy nou iets gesê het wat hulle so verbaas oor is. Nou hou volstruis aan met spog. En my oë, kyk my oë, hoe mooi is hulle, so groot, met sulke mooi wimpers, kyk. En volstruis knip, knip sy oë so stadig en hy draai vermakerig sy kop so heen en weer. Uil word nou sommer vieserig vir volstruis met sy ou groot kop. Sy oë is mos darm ook groot. Ag man, sê Uil, my oë is ook groot en my oë kan in die nag sien. Joune kan nie in die nag sien nie. En nog iets, my kop kan in die rondte kyk. Jou lang nek sal sommer knoop as jy dit probeer. Volstruis ruk sy kop parmantig agteroor sonder dat hy iets sê. Dis die waarheid. Hy wat volstruis is, kan nie in die nag sien nie. En hy weet nie wat om nou te sê nie. Hy steek weer sy kop in die ertvarkgat om nog klippe daar te soek. Hy hou sy kop 'n hele ruk daar in die gat terwyl hy dink wat hy nou vir Uil gaan antwoord. Toe, wat sê jy daarvan? Vra Uil na 'n rukkie. Volstruis besluit, hy gaan vir Uil nou sommer storm en hom sommer 'n skop gee. Volstruise kan mos baie hard skop, julle geweet? Ja. Maar toe Volstruis sy kop wil oplig, het sy kop van al hierdie gespog al so groot uitgeswel dat sy kop vassit in die ertvarkgat. Hy begin ruk en blik, maar sy kop sit vas. Hy trek en sy lang nek word nog 'n end langer, maar sy kop sit vas in die gat. Help my, help my, skree Volstruis daaronder uit die gat uit. Help my, help my. Hennetjie begin kekkel en Patruis weet nie wat om te doen nie. Hy hardloop al in die ronde en Uil skree, hoe, hoe, dit kom nou van spog. Jy het 'n groot kop gekry. Te groot. Wat nou? Uil begin dink. Miskien moet ons maar vir Volstruis help. Moet ons jou help? Vra Uil. Ja, help my asseblief, asseblief, skree Volstruis weer uit die gat uit. Uil vlieg op en gaan haal die plaas se boerwindhond. Sy naam is Finn. Boerwindhonde is van die heel vinnigste in die hele wêreld. Uil skree al van ver af. Kom, Finn! Vandag moet jy help. Jy kan mos groot gate grawe, Finn. Jy moet kom help asseblief dadelik. Kom help om Volstruis se kop uit die ertvarkgat te grawe. Kom, ek gaan wys jou waar. En Uil vlieg voor hom uit. Finn hardloop agterna dat jy net 'n wit streep sien. Hy sien deur ver voor staan Hennetjie en Patruis by 'n gat. Hulle staan en inloer. Finn grawe en grawe en grawe tot Volstruis se kop skielik uitskiet by die gat. Almal kyk verbaas na Volstruis se gesig. Maar Volstruis lig nie sy kop so hoog soos altyd nie. Hy hou sy kop nou laag, want hy's baie skaam. Boonop het almal vir hom begin lag, want sy kop lyk soos 'n verestoffer vol grond en met blink oë wat daar uitloer. Volstruis is so skaam. Hy sou eerder sy kop maar weer in die gat wou wegsteek, maar hy is te bang dit sit weer vas. Dankie dat julle vir my 'n plan gemaak het om my groot kop uit hierdie gat te kry. Baie, baie dankie, sê Volstruis nederig. Al die spog is nou uit sy stem. En hierdie dankie was die eerste mooi ding wat hoogmoedige Volstruis in 'n lang tyd verander gesê het. En sy hoogmoedigheid was daarna sommer vir altyd verby.